Vanmorgen begin met een nieuwe reeks. En die reeks se naam is, ons gaan so vir so 2 of 3 weke al mee hardloop, is uit die hart uit. Ons gaan vanmorgen praat oor die thema is een groot roeping, storm en een vis. Het jy al ooit gedink? Of laat ek eerder so sê, toe ek in matriek was, toe die een onderwijzer, hy was ook kort onderwijzerkie gewees, hy lyk amper soos Herman, met die te snor, nou Herman is nie hier nie, so ek kan van praat, en ook so een vis oomiekie, en hy het vir my oukies gevra, en die damiekies wat daar was, wat wil jy graag word? Van hulle het gesê, ach, ek wil een prokureur word, en so het van hulle gesê. Van hulle het gesê, sit hier vandag van julle ook met beroepen soos dokters en prokureurs en ingenieurs en al die mense. Want jy het gevoel, dit is wat ek wil doen. Partij van julle het gesê, ja, ek wil het doen, want ek dink als goeie geld in. Partij van julle het gesê, ek wil het doen, want dit is my passie. Dit is iets wat ek wil doen. En so het hy gekom, en voordat ek enige iets sê, toe sê hy, hoe, jy gaan een dominee word. Want ja, ok, my bynaam was op die school dominee. Ok. Maar dit het iets van my gesê, daai tyd, en ek was nog jong gewees. Maar so het ek, met die jare het ek ook bykie gaan begin dink oor roeping. En baie van ons dink, as ons dink aan roeping, dan dink ons, dat roeping is om een pastoor te word. Of roeping is om in my beroep iets te wees, soos een dokter, of een prokureur, of een mechanic, of een, noem het maar op, daar is soveel wat een mens kan opnoem. Een zookeeper. Daar is mense wat seker passie. Maar het jy al verder gedink oor roeping? Ons stop baie keer oor roeping by die beroep wat ons volg. Maar is roeping nie eintlik veronderstel om soveel meer te wees nie? Het jy al ooit gedink dat roeping nie iets moet wees soos dat God jou en vir my roep in 'n beter verhouding met my vrou of my man, of dalk met my kinders, of dalk met my werkskollegas, of dalk met die taxi, wat op die pad vir heel te voor my inhoi. Is roeping nie iets om te wees, om alles te wees? Is roeping nie veronderstel om te wees, om alles te wees nie? Nou, een oud een dag gesê, ek weet nie wie dit is nie, maar was 'n wyse oom. En hy het gesê, sy definisie van roeping, is om te word wie jy gemaak is, om te wees. Is dit nie mooi nie? Ek wil dit weer vir jou sê, hy het gesê, dis om te word wie jy gemaak is, om te wees. So roeping stop nie net, dat ek hier in hierdie beroep myself bevind nie, maar dat ek in totaliteit sal wees, wie ek moet wees. Dat ek selfs, ja, in my beroep, maar in dat ek in my mens wees, dat ek na my liggaam sal kyk, dat ek na my gees sal kyk, dat ek na my verstand sal kyk, dat ek na my sielsvlak sal kyk, dat ek in totaliteit my roeping sal uitleef, dat wanneer daai ou van my gesê het, my hele wese het gespreek van dat ek 'n dominee sal word, maar ek is nou vandag 'n pastoor, maar hy het die prentjie gekry. As jy dan 'n dokter is, dat jy in jou hele wese 'n dokter sal wees. As jy dan 'n mechanic is, dat jy in jou hele wese, maar dat dit sal oorvloei na jou verhoudings wat jy het met jou medemens en met jou mense naby aan jou. Dat dit nie net sal gaan om gestruktureerd 'n beroep te volg, maar dat dit ek sal wees wat in die hele prentjie is. Is dit nie bietjie om anders te dink oor wat roeping is, en nou ek wil jou 'n bietjie vat na roeping toe. Ons almal is geroep.
Nou, ek wil jou vat na die story van Jona toe. Nou, Jona, nou, ek gaan nou nie vir die hele Jona lees nie, maar ek wil vir jou huiswerk gee, as jy het by jou huis kom, gaan lees Jona, lees bykie Jona, en gaan kyk wat het in Jona se lewe gebeur. Nou, ek gaan vir jou hierdie story vertel. En die eerste ding, julle allemaal sal saam met my stem, dat Jona was geroep. Die Bybel sê Jona 1 vers 1, en ek lees vir jou in die Afrikaanse nuwe vertaling. Die woord van die Here het tot Jona seun van Amittai gekom. Nou, ek hoop ek sê dit nou reg uit. Maar julle weet, hy kom van die plekje af. Nou is een klein plekje. Wie is Jona? Hy is een profeet. En God kom en hy praat met hom, en God praat baie keer met ons, maar op baie verskillende maniere, en of het nou is met een stem in sy binneste, en of het nou met een donderweer, weerslag, of het nou is met een klip wat met hom praat, maak nie saak nie, maar God het met hom gepraat. En God sê vir hom, Jona, jy moet na die stad Nineve toe gaan. O, dadelijk kan jy kop sê. Want Nineve het al gehoor van Jeremia en al die ouens wat sê oor Nineve, en gaan lees het, gaan soek het maar op, dit is daar, sê dat Nineve is a bad, bad, bad plek. Jy wil nie soon toe gaan nie, dit is a slechte plek. Maar Jona, ek sê vir jou, ja maar Jere, jy kan, daar is soveel ander profete, val vir Pietie. Jona, jy moet, nee jy, kan jy nie sien, ek is besig nie, Jona, jy moet, maar, kan jy nie sien, ek is besig met werk nie, Jona, jy moet gaan, maar kan jy nie, ek is besig met my beroep, maar Jona, jy moet, maar ek het nie tyd nie, maar Jona, jy moet gaan, ek kan nie nou nie, kyk TV. Dis die verskonings wat ons gebruik elke dag, net so by the way. En God roep vir Jona, maar wat doen Jona? In plaas van Nineve toe te gaan, gaan hy heel in die teenoorgestelde verrigting, gaan kyk maar as jy een kaart by die huis het, gaan kyk maar, is op een heel teenoorgestelde, waar na toe gaan hy? Hy gaan na Tarsus toe. Nou Tarsus is een plek wat in baie keer in ons levens is, ons het ook baie stede van Tarsus in ons levens. Tarsus is op daai stadium een plek gewees, was die handelsstad van die omgeving gewees. So met ander woorde, hulle het die technologie gehad, hulle het die ekonomie gehad. So, in plaas van dat hy Nineve toe wil gaan, gaan hy na Tarsus toe, en so gaan, kom ons ook in baie keer in ons levens, en ons vlug achter technologie in. Ja, maar wow, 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 Leon. Jona vandag hier te sit, gaan nie lekker werk, hy weet nie wat is een iPad en een tablet, en hy weet nie wat is die rekenaar, en hy weet nie wat die TV is. Wat waar is, maar technologie in sy tyd het so 'n belangrike rol gespeel, dat hy eerder sal wegvlug van Godse geroep af na die technologie van die comfortzone. Ons hart loop ook baie keer na Tarsus is in ons levens so 'n comfortzone, en of het nou is wat ons beskerm die ekonomie, en of het nou is die technologie, en of het nou is van bad mense wat ons dink van ons hande sal vat en spat saam met ons stap, sal stap. Vlug ons eerder maar, as wat ons na luister na Godse stem in ons levens. En wat doen Jona? Hy gaan af na Joppe toe, en hy klim op een skip, en daar so sien jy Jona 1 vers 3, maar Jona het klaargemaak om na Tarsus toe te vlug, weg van die Here af. Plaas laat hy luister wat God vir hom sê, plaas laat hy gaan na waar God wil hê hy moet gaan, vlug hy weg van die Here af. Ek weet nie wat hy gedink het hier, want God is oral, maar hy vlug van God af. Jona is af Joppe toe, en daar het hy 'n skip gekry wat op vertrek was na Tarsus toe. Nou Jona was nie in 'n krisis tyd van sy lewe nie, want as jy moet mooi dink, technologie was nie so ver gevorder nie, nou, maar een van die technologiese gevorderheid was om beweegbaar te wees.
Want as ek van een punt na ander punt wil gekom het, dan moes ek maar my voetjies gebruik het, behalwe as ek 'n paar iets in die bank het. Kon ek dalk 'n kameel of 'n perd bekostig het. Maar boonop, as ek nog meer paar randjies in die bank gehad het, dan kon ek bekostig het om 'n skip te vat van een plek na ander plek toe. So Jona was nie sommer hier en jy, ouentjie nie. Hy het die finansies en die bronne gehad om weg te kon vlug in aanhalingstekens van God af. En so maak ons ook baie keer, nie waar nie. Ons gebruik baie keer ons bronne wat ons tot ons beskikbaar het, wat deur God gegee word in ons lewens om weg van God af weg te vlug. En so klim hy op die skippie. Om na, waartoe? Tarsis toe te gaan. En hier gaat hulle. Lekker. Sit hulle al so en met 'n cocktail in die hand. Lekker op vakantie. En ewe skielik, lyk het of hulle op die Titanic is. Is 'n storm daar. En weet julle wat is baie interessant van hierdie tyd? Toe hierdie mense in 'n storm is, en gaan lees maar daar, het hulle begin bid. So baie keer wanneer ons lekker lewe het, dan vergeet ons van God. Maar wanneer ons in 'n storm is, in 'n moeilike tyd in ons lewens, dan wil ons God nader in ons lewens. Maar wat 'n probleem was van hierdie mense is, hulle gaan bid toe verkeerde gode, die matroose gaan bid alle afgode. En hulle bid en hulle pleit by hierdie afgode, asseblief spaar net ons lewe. Want ek bedoel, die skepe het nie radio's gehad nie, hulle het nie die NSAI gehad waar ek by betrokke was om hulle te gaan help as hulle in die moeilikheid is nie. Hulle moes self wegkom. En hier sit hulle en hulle is in 'n krisis tyd in hulle lewe. 'N Groot probleem en hulle is op hulle knie en besig om te bid en te soek na hulle gode. Maar wat doen Jona? Gaan lees maar daar. Hy gaan slaap. Hy klim af onder die skip se vragruim, sê die Bybel, en hy gaan lê en slaap. Te lekker. Sal jy in 'n storm kan slaap? Ek dink ek sal kan nie. Ek weet nie of ek baie keer 'n kaptein sal vertrou nie, maar hy gaan sit en hy gaan lê en slaap. Ek weet nie of hy gesit of slaap het nie. Maar hy slaap. Heel lekker. Hy het seker gedink hy is by sy ma in 'n wiegie. En die kaptein kom maak hom wakker. Hy sê vir hom, "Hoe ou, is jy nie bekommerd ons vergaan nie? Ons bid en jy bid nie, moet jy nie tot jou God bid nie." Wat antwoord hy hom? Ag, ek is die probleem. Nee, Jona, jy is nie die probleem nie. Ek is die probleem. Wat is die oplossing? Gooi my oor die reëling in die see en dit sal julle. Nee, Jona, jy weet nie waarvan jy praat nie. Jy is seker seesiek. Gooi my oor en daar sal ligsigheid in julle boot inkom. Weet julle wat spesifiek die probleem is? Baie keer is ons die oorsake dat selfs ander mense in die probleme kom as gevolg van ons hardkoppigheid. Want as jy mooi gaan lees het, was daai storm nie net vir Jona hulle bedoel nie, maar al die skepe in die omgewing was ook in dieselfde storm. So bring ons ook baie keer ander mense in ons moeilikheid in. Trek hulle in ons moeilikheid in, omdat ons hardkoppig is. Maar in elk geval, en op einde besluit hulle toe om vir Jona oorboord te gooi. En wat gebeur toe? Die storm bedaar. En die Bybel sê, en hulle het gegaan, die matroose en Jona se God aanbid. Hulle het 'n praise and worship diens op die boot gehou. Die hele pad hier. Maar wat gebeur met Jona, toe hy in die see is?
Bybel sê, Jona 2 vers 1, toe stuur die Heere groot vis om vir Jona in te slik. Het jou ooit gedink? Hierdie vis was bezig met sy eie ding. En God sê vir hom, jy moet vir Jona gaan inslik. En hy gaan en hy gaan slik vir Jona in. En hy was 3 dae en nagte in die visse maag. En Jona 2 vers 1 sê, en toe bid Jona daar binnen in die vis tot die Here sy God. Baie keer moet God ons in een visse maag toelaat om in een visse maag te kom, zodat ons tot ons inkeer in sinne kan kom, om tot God te bid, de Godse aangezicht te soek. Want het jy ooit opgeleid, dat toe hy af was, toe God met hom aan die begin praat het, totdat hy in die visse maag was, het hy nie een keer gebid, maar die matroose het gebid. So gaan ons baie keer in ons levens aan, en ons vergeet van God, en ons bid nooit van God, tot ons in een krisistijd inkom, om in een visse maag te kom, en dan wil ons bid tot God, want dan kom ons tot stilstand, want Jona was te bezig met sy leven, Jona was te bezig met sy beroep, Jona was te bezig om te wees wie hy wil wees, en God moes hom tot in die visse maag bring, en tot stilstand bring, en te sê, luister hier Jona, nou moet jy vir my luister, sodat ek en jy een pad kan stap, want ek het jou geroep, en God roep vir my en vir jou elke dag, God roep vir my en vir jou vir een specifieke taak, maar God roep ook vir my en vir jou, om te wees die mens wie hy wil hê ons moet wees, maar ons is baie keer te besig om ander dinge te doen, dan moet ons in een krisis kom, want ons gee nie vir God wat om toekom nie, of het nou is jou tyd, of jou geld, of so, dan moet God eers vir jou sê, hey boete, hey sissie, hier is ek, luister een bietjie, wat ek vir jou wil sê vanmorgen, of vandag. Want baie keer maak ons staat, ons is ons baie geneig om te sê, ja maar, die persoon sal my help, ja maar, die bankbestuurder sal my, ek hoef nie my tiende te gee nie, want die bankbestuurder sal in beheer wees van my finansies, ja maar, ek hoef nie te worry nie, want die wetenskap sal uitsorteer, wat is die siekte in my leven, en ek sê nie, God gebruik nie wetenskap, nie. Moet nie my verkeerd verstaan nie, ja maar, die sielkundige sal my probleme uitsorteer, ja maar, my familie sal my help om my verhoudings, ja maar, dan moet God jou tot op een plek bring, en sê, luister, dat ek met jou kan praat, en weet julle wat het met Jona gebeur, toe hy tot die Here roep, het die vis om gaan uitspoeg, as jy nou gaan kyk na die Hebreëse woord, is daar nie een baie mooi gepaste woord, wat die vis gedoen het met Jona toe om uitgespoeg het nie. Dit was nie net van, Jona hier so, nie. Dit was een lelike proces. En toe hy nou daar uitgekom het, in die visse maag uit, het hy nie geruik met aftershave en old spice. En gedink hy gaan die mense, nee, ek dink hy het geruik soos een stukkie tuna. En baie keer moet God ons ook baie keer uitspoeg, dat ons moet nog ruik as gevolg van waar ons uitkom, sodat hy ons kan gebruik om 'n boodskap uit te dra, daar waar hy ons beweeg. Het eers toe hy daarvan uitkom uit die visse maag uit, het hy verstaan wat sy roeping is, en begin het doen wat sy roeping is.
En vanmorgen sit jy dalk hier so in situaties, en jy verstaan nie hoekom jy daar is nie, jy strakel daarmee, jy weet nie hoekom dit oor jou pad gekom het nie, maar begin te verstaan wat Godse roeping in jou leven is, zodat hy jou kan uitbal uit die visse maag uit, zodat jy saam met hom een pad kan stap. En dan wil ek afsluit vanmorgen, om te sê dat jy sal uit opstaan uit die katakombes uit. Nou, katakombes, wie weet wat is een katakombes? Dis as een graf gewees. Nou, as jy in die geskiedenis ken, het die voorkerk kerk gehou in katakombes, en dit was groot grafte gewees, dit was nie soos ons grafte nie. Hulle het ondergrondse kerk gehou, miskien is dit een bestuursraad, daar een project vir ons om kerk te wil laat groei, om in die grafte kerk te hou. Was die hele. Maar weet julle wat is interessant? Met die opgravings het hulle prentjies gekry wat die Christene teen die mure geteken het. En die prentjies was nie prentjies van vader Abraham of David of van Jeremia of Jesaja of hierdie mense nie. Maar prentjies wat hulle geteken het wat hulle gekry het, was van Jona. Wat jy weet, Jona se story is nie net 'n Pinocchio story, soos wat baie self teoloog wil afmaak. Dit is werkelijk waar, 'n wonderwerk, wat God bewerkstellig het, sodat ek en jy kan weet, al is ons in die slegste plek, om in 'n vis te maag te wees, is daar iets soos wonderwerk om nuwe lewe deur God te kry. En ek wil vanmorgen vir jou sê, al sit jy vanmorgen op 'n plek in jou lewe, daar is 'n opstanding van 'n nuwe lewe. En die grootste beste voorbeeld wat ek vir jou kan gee is, toe Jesus hier op aarde was, toe vra hulle vir hom, maar wie is jy? Waar kom jy vandaan? Wys vir ons uit die hemel uit 'n teken, en wat antwoord hy? Die enigste teken wat ek vir julle sal gee, is die teken van Jona. Want soos wat hy 3 dae in die visse maag was, sal ek ook 3 dae in die dode ryk wees, in die maag van die aarde, maar ek sal weer opstaan, en in die opstandingskrag kom God vanmorgen, en hy sê, as jy in 'n visse maag is, of in 'n katakombes is, van waar jy dink, daar is net dood wat om jou is, daar is net dood wat om jou gespreek is, sal, wil ek vanmorgen vir jou sê, daar is vir jou nuwe lewe, want God sê, die Jonas' story, die roeping wat hy vir hom gegee het, is daar vanmorgen vir jou nuwe lewe. En ek wil jou vanmorgen uitnooi. As jy vanmorgen sê, my lewe is 'n Jona lewe, want ek hardloop weg vir God, maar ek sit vanmorgen in 'n katakombes van doodheid, maar ek wil vanmorgen hierdie versekering weet van wonderwerk, van nuwe lewe wat God oor my lewe spreek, wil ek vir jou gebed doen vanmorgen, wil jy nie saam met my staan, dat ek vir jou kan gebed doen nie. Here, ons kom vanmorgen, ons bid vir elkeen wat vanmorgen staan en sê, Here, ek ervaar doodheid in my omstandighede. Ek voel ek is in 'n katakombes vanmorgen. Maar die story van Jonas is die story van lewe wat gespreek word ook vir my vanmorgen van toepassing. En ek wil bid vanmorgen vir elkeen wat vanmorgen staan, dat hulle deur die Heilige Gees die nuwe lewe wat Jesus Christus vir ons moontlik gemaak het, sal ervaar en beleef in hulle lewens. En ek wil bid vanmorgen, Here, dat U die naprediker sal wees, en dat ons net hierdie wonderwerkstorie deel sal maak van ons. Dat dit altyd die rigting sal wees om te wys wat Jesus vir ons gedoen het. Maak die saak wat so omstandighede ons is nie. Deur Jesus Christus is daar vir ons elkeen 'n oorwinning. En ek dank U daarvoor in Jesus naam.
Amen.